soms hartseer is 'n mens in 'n muur vasstaar en die liefde mis. Soek ons iets wat ons nader aan vreugde bring en gebeure wat ons hoop gehoor word dring ook deur na 'n groter krag waar die mens laat voel dat hy weer glimlag en sy siel opbou en weer hande vat dat die mense harte weer gehoor word. 'N warm hart steek die ander aan die brand as iemand liefde vra. Moenie wegkyk nie, gee jou hand, loop die reguit pad, stoot die vuur wat die harte oopmaak. Dis wat saak maak, saak maak. In 'n wêreld waar mense honger ly in hulle uur van nood, loop ons net verby, dan soek ons na iets wat ons laat voel hulle is okay. Maar die wêreld verwag van ons om meer te doen as om net stil te sit. So is dan het op begin vir die wêreld bid en dan een vir een saak maak.